Dat is vir my so lekker dat jy hierdie derde geleentheid saam met my deel op ons kort reeksie van Abraham se geloofsreis. En ek wil graag by hierdie geleentheid net met jou praat uit Genesis 18 uit oor God wat sy woord hou. Nou weet jy, in ons lewens is dit mos so dat wanneer jy die heel minste verwag, dat daar iets ingrypends gebeur. Dalk sien jy uit na een of ander iets al vir 1 jaar of 2 en daar gebeur niks nie en dan skielik op 'n dag wat jy dit glad nie verwag nie, dan gebeur daai ding. Kom ek vra vir jou, wie van ons het COVID-19 verwag? En ons lewens is ingrypend verander deur die inperking. Ja, ons praat van niks is meer dieselfde nie. Niks is meer normaal nie. Ag, en die reaksies wissel ons nou van positief na negatief toe. Mense wat sê hulle verlang na hulle familie en vriende. Ek wat sê ek wil graag uit eet en sommer net lekker kuier met 'n bottel wyn en die tipe van goed. En ons lewens het traumaties verander en ons moes nuwe waardes en nuwe gewoontes aanleer. En in die proses leer ons dalk onsself bietjie beter ken. En weet jy wat, ek dink ons moet in die oomblik in vandag teenwoordig wees. Dis waar sin en betekenis lê. Nie om net te wens na die uitkoms nie, want baie keer stel die uitkoms ons te leer. Maar om in vandag te lewe beteken om God so te vertrou dat ek en jy nie net sal vra wat gaan die nuwe normaal wees nie, of wanneer gaan wie nou wat doen nie, of hoe gaan die regering hierdie probleem hanteer nie. Ai, ek wens ek en jy wil net God vertrou vir die uitdaging wat hy vandag op ons pad gee. Nou, Genesis 18 gebeur ongeveer toe Abraham 99 jaar oud was. Ons het in Genesis 12 gesien, hy was 75 toe hy uit Ur van die Galdeërs weggetrek het na Kanaan toe. So daar het 24 jaar verloop. En daar is nog nie 'n nageslag vir Abraham nie en hy besit nog niks van die land nie. En hy beleef nie noodwendig dat hy 'n seun vir die volke is. So wat gaan nou word? En dan op hierdie kritiese oomblik kom God en hy verskyn as het ware fisies aan Abraham. Ons lees in die eerste 15 verse baie duidelik daarvan. Abraham sit daar by sy tent eendag, rustig, hy het siesta gehou, dis hier oor middagete, is lekker warm in Palestina, sit buitekant en ek dink hy vang so 'n bietjie vis. En skielik kom hier 3 manne aangestap. Die Here wat in die fisiese gestalte van 3 manne by Abraham kom kuier. Wat 'n wonderlike voorreg. Abraham sien die 3 vreemdelinge en soos ek en jy weet, is vreemdelinge daai tyd baie gasvry hanteer om die waarheid te sê. Dit was 'n groot belediging as jy nie vreemdelinge wil ontvang nie. So Abraham hardloop hulle tegemoet en smeek hulle om net vir 'n stukkie brood hier na sy huis toe te kom, veral omdat dit nou lunchtyd is. En daar is mos 'n ou stukkie brood. En dan lees ons hoe Abraham 'n groot feesmaal vir hierdie 3 manne voorberei. Die stukkie brood word 16 kg meel se roosterkoeke. En saam met hierdie bietjie brood word 'n kalf geslag en voorberei. Abraham gee sy heel beste vir die besoekers en hy hanteer hulle so gasvry soos 'n mens maar kan droom om te hê. En God kom in hierdie fisiese gestalte om eintlik sy woord aan Abraham te bevestig, sy belofte aan Abraham te bevestig.
as die besoekers klaar geëet het, en het raak bykie rustig, hulle het lekker feest gevier en gekuier, dan vraag die Here, waar is Sara? Weet jy wat? Ek gaan volgende jaar hierdie tyd terugkom, en Sara sal 'n seun hê. Nou, as ek hierdie gedeelte interpreteer, dan sien ek eintlik hoe dat Abraham Sara op hulle laagtepunt is wat geloof aan betref ten opsigte van die nageslagbelofte. En hoe dat God juis op hierdie stadium kom en 'n tydmerker, 'n definitiewe datum vir Sara gee. Uit sy groot genade uit. Nou Sara staan hier agter die tentdoek en sy lag. En onmiddellik weet die Here, sy het gelag. Maar weet jy wat, as ek Sara se lag interpreteer, dan is dit 'n pynlag. Dan is dit uit hierdie moedeloosheid, uit hierdie teleurstelling uit, uit hierdie ontnugtering uit, dat niks vir haar waar geword het, dat God net nie sy woord gehou het nie. En hier kom God en hy bevestig fisies 'n tyd sodat Abraham en Sara kan weet, God hou sy woord. Ons, op ons geestelike reis, na betekenis en na sinvolheid, het hierdie oomblik, en dit kan wees dat jy in sulke omstandighede is, waar jy dink, God hou nie sy woord nie. Waar jy ook pyn en ontnugtering en teleurstelling beleef. En dan staan hier een groot versie wat ek graag met jou wil deel in vers 14, waar die Here Sara konfronteer oor die lag en hy vra vir Sara hierdie vraag: is iets te buitengewoon vir die Here? Is iets te buitengewoon vir die Here? Is my mag so beperk dat jy dink ek kan nie? Op die vasgestelde tyd sal ek terugkom. Volgende jaar, hierdie tyd, sal jy 'n seun hê. Wow, ek dink, dis geweldig groot. Dat God kom en ten spyte van ons emosies en al die goed wat ons altyd terughou, net vir ons kom bevestig, dat niks vir hom te buitengewoon is. Maar dit wys ook vir my dat God by sy oorspronklike plan bly. Weet jy, sy plan is soveel groter as Abraham en Sara. Sy plan is baie groter as wat mense sê. Sy plan is baie groter as die planne wat ek en jy sien om te maak, jy's in hierdie tyd van inperking, sodat ons iewers te kan kom. Hy wil net baie meer doen en hy wil vir ons vra om in ons emosies baie om te bly en vas te hou aan die feit dat hy sy woord hou. God se woord is vol beloftes en dis het, as het ware asof God na my en na jou toe kom en sê, glo my beloftes. My beloftes staan vas, glo dit. Jy gaan niks sien nie. Jy gaan vir lang tye dink, daar's geen voordeel in geloof, maar niks is te buitengewoon vir die Here. God kyk net radikaal anders, en soos wat ons die vorige keer gesê het, hy maak sy groter plan waar in Jesus Christus. Daar's baie meer as net Abraham, as net Sara. Maar ek en jy het die voorreg om saam met die Here te deel in die plan. Weet jy dat in dit wat ek en jy vandag doen, wat dit ook al mag wees, dat dit 'n boublok is aan die groter plan van redding van God vir die wêreld. En die geweldige genade dat Jesus Christus, dat die Heilige Gees ons roep en ons red, om ons te gebruik in God se plan. Alles het sin.
Alles het betekenis. En God is in alles wat met mij gebeurt en in alles wat ik doe rondom mij. Hij gaat niet noodwendig fysisch in die persoon van een mens komen. Maar weet je, als ik terugkijk op mijn eigen leven, dan was daar al mensen wat op een stadium bij mij gestopt het en mij moed gegeerd en een sinnetje gezet of een woord gegeerd, waaraan ik voor jaren kon vasthou, wat mij voor en toe laat bewegen op die reis nader aan Godse bedoeling voor mijn leven. God heeft niet nodig gehad om te verschijnen. Maar hij weet hoe laag Sarah op hierdie stadium is. En moenie vir Abraham weggooi nie, in Genesis 17 lees ons dat hij ook gelag het, toe God sê die nageslag gaan groot wees. En Abraham en Sarah het saam die plan van Ismael gedoen, wat nie een goeie plan was. Maar God kom in sy groot genade, en weer en elke keer bevestig hy, ek hou my woord, glo my woord, hou vas aan my woord, dan kan jy deel in die seën van die verlossing van die wereld. Genesis 18 het het tweede deel, van vers 16 af tot bij vers 33. Abram het hierdie drie manne getrakteer op sy beste, en as deel van die gasvryheid stap hy so enkie saam met hulle. En die Here dink by homself, maar ek is op pad om Sodom en Gomorra te evalueer. En ek wil dit graag aan Abraham bekend maak. Al is Abraham nie direct daarbij betrokken, nie, ek wil my wil en my instelling, my intentie aan hom bekend maak, zodat hij kan weet en kan zien, ek is God oor die heel al, God oor die hele wereld, alles wat gebeurt, zelfs in Sodom en Gomorra, maak van my saak. En God wil eindelijk in hierdie deel kom vestig dat hij rechtvaardig is, 100% rechtvaardig is, en dat hij nooit verkeerd oordeel nie. Nou, as jy saam met my kan visualiseer, God stap en Abraham stap so saam met hulle weg, en God kom en hy vat Abraham so bykie een kant toe en hy sê vir hom, ek weet nie of jy besef nie, maar daar is ontsettende groot ongeregtigheid in Sodom en Gomorra in die plek in die gang. En dit het na die hemel toe geroep en ek het besluit om plan te maak, ek is op pad om te kyk of dat die moeite waard is dat Sodom en Gomorra bly bestaan. En onmiddellik voel Abraham een drang in hom om met God te praat oor die rechtvaardiges in die landstreek. Abraham denkt onmiddellik aan Lot en sy gesin. Nou, ons weet, Lot het die heel beste gekies toe hy Sodom en Gomorra se gebied gekies het, want daar is baie water en baie wye plek. En Abraham, die eerste gedachte is, wat van die rechtvaardig is. En hy vra dan ook vir God, hierso in vers 23, sal u, as u Sodom en Gomorra verwoes, die rechtvaardiges saam met die goddeloses vernietig. Here, ek hou aan u vast as die rechtvaardige. Sal u rechtvaardiges saam met ongelowiges, saam met onrechtvaardiges vernietig. Help my asseblief om te verstaan. En iets in Abraham se gemoed, iets in sy hart, iets in sy verstand verander, en hy sê, excuse Here, ek is maar swak mens, maar ek gaan met u redeneer. Ek wil in die bres kom staan vir Sodom en Gomorra, sodat daar niemand verlore gaan, verwoes word wat regverdig is nie. Ek wil vir u vra as daar 50 ouens is, sal u die plek vernietig en sê God, nee. As ek 50 tel, sal ek die plek laat oorleef.
En Abram begin onderhandel, elke keer sê hy, kies Here, maar ek wil nog een keer proberen. En van 50 af beweeg hy na 10 toe. Nou 10 was die minimum getal wat hulle in die tyd gehad het, waar jy een synagoge of een aanbiddingsplek op die been kon bring. As jy 10 manne gehad het, dan kan jy so'n plek stig en dan is dit formele aanbidding. En Abram onderhandel tot hy vir die Here vra, as daar net 10 regverdig is, sal u die plek vernietig? En elke keer antwoord God nee. En hierdeur kom God, en hy wil vir Abram eintlik die twee dele van hierdie hoofstuk laat by mekaar kom. Ek wat fisies verskyn het, om vir jou en Sarah op hierdie kritiese moment te wys dat ek my woord hou. Ek is die God wat 100% regverdig is. Want weet julle wat, as die manne in Sodom en Gomorra inbeweeg en in Lot se huis opeindig, dan besef hulle, daar is nie 10 regverdig is nie, en toch is die genade van die Here so groot, dat hy Lot en sy gesin probeer red. Ons weet, Lot se vrou het omgekyk en 'n soutpilaar geword, maar ons weet dat God hulle laat vlug, ten spyte van hulle klein getal. Nie een regverdige gaan verlore nie. Nou, as ek wonder of hierdie woord nog geld, dan denk ek onmiddellik aan Jesus Christus. Dan denk ek aan wat Paulus skryf in Romeine 3 vers 12, dat daar nie een mens is wat nie sonde het. En dan sien ek hoe God in Jesus Christus weer mens word. Ek wil amper sê dat die drie in een aan ons verskyn om God se wese bekend te maak, en hoe dat God sy eie seun gee, sodat elkeen wat glo gered kan word, want daar is nie een regverdige wat hulle self kan red nie. Wow, dis so groot genade. En as ek dan besef dat hierdie woord vaststaan, dat God die regverdige is, dat God niemand sal straf vir die sonde van ander nie, dat hy sien wat ons nie sien nie, dat hy evalueer soos ons glad nie kan nie, dan kan ek mos sy woord vat. As hier een of ander vers staan in die Bybel, dan kan ek dit glo, dan kan ek dit vat. Want hierdie Jesus wat mens word, sterf aan die kruis en oorwin die dood, en as Paulus dit interpreteer in 2 Korintiërs 1 vers 20, dan sê hy, hy, Jesus, is die ja op al Godse beloftes. Sterker as by Abraham kan ek en jy weet, God sal sy beloftes hou. Los van omstandighede, los van enige iets, bly sy woord tot in ewigheid staan. En God het hierdie ongelooflike vermoë om homself te verbind aan sy woord, iets wat ons as mense nie reg kry nie. As God so sê, dan is dit. Soos wat hy in die begin gesê het, laat daar lig wees, so sê hy vandag vir my en vir jou uit Genesis 18 uit, vertrou my woord, ek hou my woord. En in Jesus Christus kan ek en jy eintlik sê, dat Jesus sê, ek is die woord, wat God was, wat mens geword het, wat die verlossing oopbreek, die plan wat by Abraham begin het, sodat precies op die regte tyd ek weer kan kom. Ja, ons het daai belofte. Ek en jy moet so in die oomblik lewe, dat wanneer Jesus weerkom, dit vir ons die totale vervulling sal wees. En weet jy, hy is binne in my.
Hy dra my vandag. Of ek nou goed of sleg voel, of ek nou goed doen of nie goed doen nie. Ten spyte daarvan, uit sy groot genade, laat Jesus my deur die krag van die Heilige Gees vorder op my geloofsreis. So kom ek vat vir ons saam. In hierdie onsekerheid, in hierdie beheer wat ek en jy verloor het, deur die rustigheid wat ons gehad het voor die virus. In hierdie tyd wil God sê, die fundament van alles is my woord. Ek sal my beloftes hou. Jesus is die ja op al my beloftes. En sy genade wil alles vir my en jou ten goede laat meewerk in ons omstandighede. Daar gaan klomp uitdagings wees. Ons gaan klomp foute maak. Daar gaan klomp mislukkings wees, teleurstellings. Ek bedoel, daar is nie 'n mens wat nie teleurstel nie. En toch kan ons vasthou dat God se woord bly staan. Daai goed laat nie God se woord verander. En God wil saam met my en jou in hierdie geloofsreis, in hierdie oomblik wees, sodat ek en jy 'n beter keuse kan maak, en sodat ons hierdie dag en hierdie geleentheid voluit kan benut. Hou vas aan God se woord. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u woord wat mens geword het in Jesus Christus, en dat u ten spyte daarvan dat niemand van ons regverdig is nie, ons kom red en verlos het, deur dit wat Jesus gedoen het, deur sy kruisdood, sy sterwe, sy opstanding, sy hemelvaart. Dankie Here vir u genade. Dankie vir u woord, wat lewendig word deur die Gees. Dankie dat dit altyd vas staan. Selfs al skommel my eie emosies, u woord staan vas. Ons loof en prys u daarvoor. Amen.